Die Bybel self wys vir ons dat God hierdie woord gebruik in sy vormingsproses van ons nuwe mens lewe. Dis 'n kritiese, noodsaaklike element in ons groeipad. Maar dan moet ons die Bybel reg hanteer. Dis nie 'n boek wat jy moet bestudeer nie. Dis 'n middel wat God deur sy Gees gebruik om my en jou te vorm, sodat ons die vrug van die Gees kan dra. Maar ons sit met 'n probleem. Ons is nie oop dat hy ons deur sy woord vorm nie. Ons voel vroom wanneer ons die Bybel ken en kan aanhaal en Bybelstudie doen. Die Bybel is 'n instrument van die Gees van God. As ons hom toelaat om deur die woord ons te vorm, sal die vrug van die Gees voortydig in ons lewe gebeur. Julle weet so goed soos ek hoe ons in 'n erediens sit en in Bybelstudie en ons luister net met ons fisiese ore. Ons luister nie met die ore van ons hart nie. Ore van jou hart moet oop wees. Dan eers kom jy by 'n plek wat jy kan sê, en Here, as ek met die woord besig is, lei my deur die Gees. Ek is afhanklik van U dat ek kan hoor. Lei my deur die Gees. Dat ek kan hoor met die ore van my hart, nie met hierdie nie. Jy moet luister na die sagte influistering van die Gees wanneer hy die woord gebruik om jou te vorm. As ons die pad van nuwe lewe wil loop, moet ek vanaand vir jou sê, ons moet anders met die Bybel omgaan. Vat een teks en doen hom die hele week, elke dag wat jy stilte doen, dieselfde teks. En gaan staan elke keer voor die Here en sê, Here, ek is van U afhanklik, van U Gees. Lei my deur die Gees in die volle waarheid, dat ek kan hoor wat U vir my wil sê. Jy wil hom hoor praat, nie die woorde op 'n bladsy nie.